Die opstanding van Jesus is die focuspunt van die christelike geloof. Paulus het dit krachtig beklemtoon toe hy die volgende geskryf het. Want as die dode nie opgewek word nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos. Dan is julle nog in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus ontslaap het, verlore. 1 Korintiërs 15 vers 16 tot 18. Ons gaan dit volgende week in diepte bestudeer. Daarom, hoe belangrijk ook al, Paulus Christus se dood geag het. Want ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet nie as Jesus Christus en hom as gekruisigde. 1 Korintiërs 2 vers 2. Beteken dit vir ons niks sonder sy opstanding nie. Dit is so uiters belangrik, die opstanding van Jesus vir die ganse christelike geloof is en vir die plan van verlossing. Maar dit is moeilik om te verstaan waarom die opstanding van Christus en daarmee saam ook ons opstanding so belangrik is, as, soos wat baie mense verkeerdelik glo, die wat in Christus gesterf het, reeds die saligheid van die hemel geniet, omdat hulle huis toe gegaan het om by die Here te wees. Kom ons laat dit eers daar. Hierdie week gaan ons Christus se opstanding en al die oortuigende bewyse wat hy aan ons gegee het om daarin te glo, bestudeer. Hierdie week gaan ons bestudeer die les as voorbereiding vir Sabbat 12 November.